Vir die gruilings van West Dean het 28 februari tot 8 maart verjaar na ewigheid gevoel. Dis 10 dae wat hulle nooit sal vergeet nie. Nick, voel het vir jou of die hele ervaring al achter jou lee of is het iets wat telkens weer in mense gedagtes in jou hart opkom? Ek dink is achter my, maar het bly by jou heel tyd. Dit jou hele lewe verander. Ek het 'n tweede kans gekry, so ek kyk na die lewe, is vir my alles vir my mooier. Ek is liever vir my vrou en my kinders. Ek gaan kuier vir my vriende. En hulle is baie bly om my te sien. Jongens, is allemaal bly om jou te sien, het was groot nieuws. As ek hom vir 'n hele ruk nie kan sien nie, dan moet ek sê, dan dink ek nogal, waar is hy? En dan denk ek, nee man, hy is terug, is okay. Nick Gruiling is 'n klankingenieur vir Mnet, en hy is in hierdie hoedanigheid Nigerië toe vir 'n sportuitsending. En is toe wat die werksopdrag in 'n nagmerrie verander het. Ons is so 5 minute van die lughawe af. En ons is 21 in die bus gewees, ek het opgekyk en ek sien toe die padblokkade. In Nigerië is dit nie snaaks nie, want is elke 10 tot 20 kilos kry jy een. Gewoonlik is dit polisie, maar hierdie ouens is in weermag uniforms. Maar toe die oud met sy hand teen die ruitklap hier langs my, toe hy gesê ek moet uit die bus uitklim. Toe sê hy vir my nie, ek gaan nie. Toe hy weet in die ruit slaan en hy omloop en hy in die bus klim, toe weet ek hier is groot probleme. En toe ek omkyk, toe sien ek hulle is besig om die rest van die kroeg uit die bus uit te vat. En hulle het so plat met hulle hande in die bos gelê. Wat het toe met julle gebeur? Het julle in die bosse ingevat? En onder andere het hulle ons bus gevat en die rebels was in die bus en met al hierdie konvooi te jagen. Soos ons nou aangegaan het, kry 'n polisie padblokkade, soos ek vir jou gesê, dan moet ons weg gaan deur skiet. Dit is oorlog. Ek kan nog van my gedagte sien dat hier 'n polisieman hardloop. Hy is in skootvlak, maar hulle skiet. Die nuus het Mnet en Nick se familie eerste bereik en hulle moes Lona kom vertel. My skoonsis het my net gedruk en het gesê, hulle het vir Nick gevat, hulle het vir Nick gevat en almal het gehuil, so dit was erg, ja, dit was erg. Ek het daai oggend het een van my kliënte vir my SMS gestuur op my telefoon en Psalm 91 en sy het gesê, die engele sal julle oppas en niemand van julle familie sal seer kry nie. Sy het nie geweet nie en toe was hy nog nie gevat nie. So die oomblik toe hulle vir my die nuus gee, toe dink ek aan daai SMS en toe dink ek net, okay, ek het hierdie woord gekry en ek gaan dit net vashou. So dit was vir my hoop. Daardie eerste dag kon Nicole eers laat in die nag 'n lêplek op die grond vind. So 2.5 ure se drama soos ons geskiet het ons deur die polisie. Toe is ons in die bos. Diep in die bos het ons ingevat en hulle het ons daar gevangene gehou. Sy omstandighede in die bos was in skrille kontras met die geborgenheid wat hulle as gesin met mekaar deel. Nick en Lona het 3 dogtertjies en sy moes 'n manier kry om hulle te vertel wat met hulle pappa aan die gebeur is. Ek het probeer om dit realisties te hou, maar tog nie vir hulle te bang te praat nie. So ek het vir hulle gesê ons kry nie vir pappa nie. Hulle soek vir pappa en hulle kan hom nie kry nie, maar hulle doen alles wat hulle kan. En dan elke oggend wanneer Nick my bel van Nigeria af van hulle nou geld soek en iets van, dan het ek vir hulle gesê, pappa het my gebel en hy is okay, maar hulle het hom nog nie gekry nie. Dis hier in West Dean waar familie en vriende Lona elke dag onder skraag het. En is van hier in die Lapa langs die swembad van waar die onderhandelings met Nigeria elke dag plaasgevind het. Weet, baie van Mnet se mense het hier kom sit. Hulle was dag en nag hier. Nick se tweelingbroer was in die oggend 7 uur al het hy ingekom en dan het hy dag en nag hier gesit en wag. En dan het ons nou mense wat weet van die negotiating af en vir ons kom raad gee en dan het ons maar gewag. Saam met die ander 12 gevangenes het Nick aand na aand met net die klere aan sy lyf buite op die grond geslaap. Van die tweede aand af het ons geskuif na 'n huis en dan het hy so oop stuk grond voor die huis. En ons het daar geslaap en dis waar ons gebly het vir die 7 dae. Jy wag, jy hoop, hy bel en dan hoop jy hy lewe. Die telefoonoproepe wat Nick van tyd tot tyd Suid-Afrika toe kon maak het om deur hierdie donker dae gedra. En Lona moes daarin berus dat die onderhandelaars daarin sou slaag om Nick weer veilig en ongedeerd terug in Suid-Afrika te kry. 3 keer 'n dag gaan jy deur die bellery. Moet jy nou met jou mense kontak maak. Jy voel baie alleen. Maar jy klou aan daai oproepe. Ek dink hulle is 30 of 35, 40 sekondes jy gee. En daai kort tydjies kon ek vir hom vra waar is jy en dan sê Max buite in die bos en dan en ek kon hoor hoe slaan hulle hom as hy met my praat. Hulle het jou geslaan met 'n platkant van 'n panga op my rug. Jy moet jou hemp uittrek en slaan lê. Op 'n stadium het hy regtig vir my gesmeek vir sy lewe. As hy my bel dan sê asseblief, dan pleit hy by my, dan sê hy help my, dan gaan my skiet. Hulle was ernstig,
Want op pad soen toe het ek gesien hoe skiet hulle mense dood. As hulle daai mense kan so koelbloedig doodskiet, ja, hoekom kan hulle my nie skiet nie? Ek het my knie deurgebid. Ek het tyd hier is my woorde gehad nie. Ek net gelê en huil en sê, Here, wat sê jy? Kan ek sê nie? In die bos was koskaars, maar dors was hulle daarom nooit nie. As jy gevra het vir water, het jy altyd water gekry. En as die son begin skyn, so 10 uur, as jy in die son sit, sal jy altyd na koelte toe skuif. Ja. Maar hulle moet na jou omsien, he, want jy is eintlik die pakkie wat hulle nou wil ruil. Die pakkie, ja. Ja. Dis van daai dag, dis ek die pakkie. Mense is baie keer baie negatief vir ons land en ek het 'n baie positiewe ervaring gehad. Ek was baie bly, hulle het regtig mense op ek wil sê op standby gehad om te gaan uithaal die ander kant. Die 48-jarige Nick is een van die mees ervare klankingenieurs in die land en was onder andere betrokke by die buiteuitsendings van onder meer die cricket en rugby wereldbeker toernooie as ook die Olimpiese Spele. Hy het reeds in 13 lande uitgesaai, die meeste daarvan in Afrika. Is dit 'n beroep wat jy weer sal kies, ondanks alles wat nou gebeur het in die onlangse verlede? As ek nou weer moet kies? Ja, sal jy dit weer doen? Ek sal dit weer doen. Ek kan nie in 'n kantoor gaan sit en werk nie. Jy weet mos, mens kan jy penne optel en skryf en ook voor 'n komputer sit. Nee, ek kan nie. Ek nie weer Nigerië. Ek gaan nie weer Nigerië nie. Nikkel het agterna gehoor dat die rebelle hulle bus in woede aangeval het na 'n mislukte rooftog op 'n transitevoertuig en dat die Mnet werknemers dus nie spesifiek geteken is nie. Hulle sê hulle is rebels, maar is hulle nie maar net kriminele nie. Hulle het mekaar afgelos. Soos die hele dag sal daar een rebel by my kom en my gesels en sê, as hulle nie die geld betaal nie, gaan hulle jou skiet. En dan praat hy oor homself en sê, hulle is allemaal gegradueerdes, hulle kry nie werk nie. Daar is die skole vir die kinders nie. Die paaie is 'n gemors, dit kan ek saamstem, ja, die paaie is 'n gemors. En dit is eintlik gemik op die regering en nie op my nie. En dan voel jy vir hulle sympatie. Maar omdat ek nou daar is en wat ek vir hulle kan fix, weet ek nie. Fisies was dit moeilik geweest of? Emosioneel, denk ek, is die ergste skade. Maar buiten dit, Koenie, het ek baie goed uitgekom. Ek niks gebreekte bene en af vingers of net bytplekke en seerplekke gehad. Sy kleer het letterlik van sy lyf afgeval van gehavendheid en hy is net toegelaat om die heel nodigste besitting saam terug te bring. Kan nie glo dat 'n broek van jou lyf af kan skeer, van die vuilheid. Dit was ook baie sleg vir my. Emosioneel was dit maar meer om jou kop reg te kry, want die rebels doktrineer jou brein. Hulle smok om jou kop, ja. En naderhand weet jy nie, as die negotiators praat hulle die waarheid, of praat hierdie ouens die waarheid nie. Ek sit in die middel en hulle speel met my lewe, dis hoe dit gevoel het vir my. Ek was vir almal kwaad. Net daar het ons gevang. Die mense in Suid-Afrika het 'n sug van verligting geslaak toe die onderhandelinge na 7 dae van aanhouding suksesvol afgeloop het en die Nigeriese polisie dit bewerkstellig het dat Nick en sy 2 Nigeriese kollegas vrygelaat is. Nog 3 dae later was Nick veilig terug in Suid-Afrika. Dis nou net mooi 'n maand gelede en dinge is stadig aan besig om na normaal terug te keer. Toe Nick terugkom, vertel ons my van julle ontmoeting. Ek het hom op die lughawe gaan haal. Ek was baie bevoorreg. Ek en sy tweeling Boetie en ja, ons het mekaar gehardloop na mekaar toe, mekaar net vasgehou. Ek kon op hom al om te vat nie. Ek was net so bly in lewe en hy's terug. Dit was my 'n voorreg om weer my vrou te kan vashou en net my kinders se drukkie te kan gee. Want jy dink jy kan dit dalk nooit, jy kon nie gebeur het nie. Ek het 'n tweede kans gekry. Dis like mens weet nooit. Nick neem nou eers tyd af om weer sy voete te vind en tyd saam met sy familie en vriende te bestee. Die trauma het egter nie geëindig met Nick se vrylating en terugkeer na Suid-Afrika nie. Beide Nick en Lona besef dat dit tyd sal neem om heling te vind. Jou hele uitkyk verander, my hele uitkyk na die lewe verander en alles wat ek beplan of waartoe ek ry, kyk ek nou anders. Ek dink voordat ek hom gesien het, was 'n vrees amper vir my, want ek was bang ek ken nie die man wat terugkom nie. Jy kom so naby aan die dood, dit moet iets aan jou doen. So ek was nogal bang om hom te sien en om jy weet te wonder het hy verander of is hy nog die ou wat ek ken en maar hy is en ons gaan saam vir sielkundige help. Ons het 'n nuwe vlak van 'n bonatuurlike vlak van koneksie ontdek in mekaar. Hulle het as gesin besluit dat die gebeure hulle 'n tweede kans gee om dinge op die regte manier te doen en is vas van plan om meer tyd met mekaar deur te bring en groter balans in hulle lewens te hê.
Dit wordt reeds makkelijker gemaakt door het feit dat Lona se bezigheid op hulle erf is. Het is een voorreg om nergens toe vry nie. Ek stap nie toe. En die kinders is nabij. Die kinders is nabij en ons het een prachtige spa. Het is baie ontspannend. Ik moet nou vraag, doen sy ooit die behandeling op jou of sê maar los eers? Nee, ek kry maar min behandeling. Lona, jy gaan moet nou. Jy weet, jy het om teruggekry as die tweede rond toe nou. Hulle skerts makkelijk, maar het ook een groot dankbaarheid teenoor mekaar en teenoor allemaal wat hulle deur hierdie tyd ondersteun. Wie en wat het die meeste vir jou beteken in hierdie tyd? Sjoe, my familie, my ouers, my skoonfamilie, my vriende en vriendinne, my kerk het 'n vreeslike rol gespeel. Hulle het 24 uur dwars deur die nag gebid, gebedketting gehad vir die hele 7 dae wat hy daar was. Ek kon dit ervaar, ek kon voel hoe word ek gedra. Vir my as persoon het ek baie my geloof vasgehou om daar deur te kom. Op stadiums dan vertrou jy nie meer op mense nie, dan deur allerlei moeilike tyd het my gedra. Ek dink ek word nou nog gedra. Nick en Lona sê albei dat die gebeure hulle as lewensmaats net nader aan mekaar gebring het. Wat sê jy as jy jou man teruggekry het en as jy jou tweede kans gekry het? Daar is so min woorde wat jy eintlik kan gee. En dit is asof tyd vir ons gestop het. En ek dink om daai besef te hê, maar die lewe is kort en dis 'n gawe en om 'n man te hê is 'n gift. Mens is baie keer so negatief, jy weet, en jy mou oor simpel goed. As ek my winkel toe gaan, dan gee ek my vrou soen en 'n druk. As my kinderskool toe gaan, dan gee ek hulle soen en 2 drukke. Want lewe is kosbaar.